so toe. Haal sommer net lekker rustig asem. Here, dankie dat ons weet, U is by ons teenwoordig nou. U is by elkeen van ons. U ken elkeen van ons hart, U ken elkeen van ons gedagtes. U ken dit nog voor het in ons kop opkom, sê Psalm 139. U weet hoe was ons week wat voorbij is, U weet, lyk môre. U weet wat ons worry, U weet wat ons excited maak. U weet al die goed, so goed. En daarom, as ons hier is, en ons is saam, en ons is in U teenwoordigheid, dan weet ons, Here, U ken ons so goed. U ken my so goed. U weet wat gebeur met my op die oomblik. En Here, ons is sommer net bid, dat as ons so saam is, as ons worship, as ons lees, as ons luister na die Bybel verhaal vanavond, al die goed, as dit net tot diep in ons hart deurdring, dan bid ons dat dit wat ons besig hou op die oomblik, dat dit die twee goed mekaar kan ontmoet. Dat dit wat U vir ons wil sê, en dit wat in my lewe aangaan, dat dit nie twee aparte goed is nie. Maar dat U sommer net vanavond die twee goed by mekaar uitbring. Dit wat ek voel, dit wat ek dink, dit wat U vir my wil sê. En ons weet, dis eintlik wat die Heilige Gees vanavond vir elkeen van ons wat hier is wil doen. En daarom bid ons dat U Gees in ons werk, op 'n wonderlike manier in hierdie paar oomblikke. En ons bid dit in Jesus se naam. Amen. So, wat is jou gunsteling Ou Testament story? Sommige vir interessantheid. Wie wil sê? Watter Ou Testament story is vir die interessantste? Hasai! Ek het 'n wenner. Josef. Ok, so, een van my favorite Ou Testament verhale is Josef. Vir 'n klomp redes. En, ek het gewonder, wie van julle ken die story van Josef? Wat ek sien. Wie ken dit so min of? Ok, so, ek wil kyk of daar twee of drie pelle is, wat gou vir ons die story kon vertel. Maar julle kan twee of drie kom, so tussen die drie van julle, hoop ons julle kan die story aan mekaar sit. Want dit is lank, dit is amper wat, klomphoofse. Kom, wie? Ek soek, kom ons kyk. Gaan julle probeer, manne? Ken julle nie die story nie? Wie ken die story? Kom Doret. Doret is nou mevrou dominee. So kom ons kyk. Sy die story kan. Kom kyk of ek en jy die story kan vertel vir hulle. OK. So Josef was een van 12 boeties. Ja. Ja. En hy was die enigste seun van die een vrou Rachel af. En hy was sy pa se favorite. En hy was die jongste. Dink ek. Ja, ok, right, nou vertel jy iets. Ok, en hy sy boeties het nie van hom gehou nie, want hy het 'n droom gesien, wat hy helder ster of iets is, en sy boeties buig vir hom. Ja. Sy boeties nie van hom gehou nie. Ja, en toe het sy boer besluit, hulle moet met van hierdie oukie ontsla raak. Nee? En toe wat doen hulle? Hulle gooi hom in 'n put, en skeer sy klere, want sy pa het vir hom een baie spesiale kledingstuk gegee. Ja, die Amazing Technicolor Dream Coat. Die Amazing Technicolor Dreamcoat. En toe het hulle om daar en toe het sy een boetie gesê, nee, dit help nie, ons moet nie ons broer doodmaak nie, ons moet maak asof hy dood is. Toe verkoop hulle hom in 'n klomp ouens wat hom toe na Egypte toe vat. En toe sê hulle vir sy pa, hy is deur 'n beer geëet. Ja, so iets. 'n Beer. Dit was in my kinderbybel die prentjie. Goed, right, sê maar so. En toe dink sy pa dink toe nou, sy seun is dood. Ok. So dis deel 1. Deel 2 is, nou kom hy in Egypte aan, en toe word hy as 'n slaaf verkoop in Potifar se huis. Ja. Wat 'n vrou gehad het. Ja. Ek moet jy daai deel vertel. Ek kan nie alles, ek weet, die vrou het van hom gehou. Ja, die vrou het van hom gehou. Toe hou hy nie van die vrou terug nie. Nee. Toe sê hy vir die vrou nee, en toe jok sy vir haar man, en sê, hy het probeer om haar te verlei, maar eindelijk was het sy, en toe is die man kwaad, en toe gaan hy tronk toe. Toe is hy weer in die tronk. Ok, en toe wat gebeur in die tronk? Toe het Potifar een droom, nee, toe het iemand in die tronk eers een droom. Ah, wie weet? Ja, ja, sê? Sê wie? Dis reg!
Die skinker en die bakker. Oh, toe sy die een gelewe het en die ander een sy doodgaan. Ja, toe lê hy dit uit. En omdat hy toe nou so behulpsaam is in die tronk, toe stel die tronkbewaarder hom aan as die hoof van die tronk oor al die gevangenes. En toe kom maar 'n tyd wat die koning, die farao, drome gehad het. En toe soek hy iemand wat niemand kon sy drome uitlei nie. Hy het gedroom oor die 7 maarkoeie, ja. Die 7 vetkoeie en dan kom die 7 maarkoeie en hulle eet alles en dan bly hulle maar en dan eet hulle die vetkoeie ook en hulle bly maar. Dis reg. En toe gaan dit oor die toe lê hy die droom uit. Ja, toe laat hulle Josef vir die tronk uitkom om die drome uit te lê en toe lê hy die drome reg uit. En toe stel farao hom aan as die hoofseun oor die land. Nê? Nee? Ja. Deel 2, toe deel 3. Toe kom die 7 maarjare. Ja. En toe kom sy familie het nie meer kos gehad nie. Toe trek hulle al die, of toe gaan sy boeties om te gaan vra vir kos. Dis reg. En toe kom hulle daar aan en toe staan Josef daar. Ja, maar dis weet hulle nie dis hy nie. Ja. Hy was funny soos 'n Egiptenaar aangetrek. Ja. Daai goue staf. Ek sal my ook nie herken het nie. OK. Toe. Ah, ek kom in welke deel. En dit was net toe wat hy die koringare droom. Nee. Toe. So toe wat het Josef toe gedoen? Toe sê hy vir hulle, toe gee hy vir hulle kos en klere, toe sê hulle maar dis 'n weewilkos hê met hulle vir wie saambring. Vir Benjamin. Sy favorite boetie. En toe sê sy pa, nee, Benjamin gaan nie ook nie, want ons kan nie nog 'n kind verloor. En toe gaan hulle, toe word het so erg, die hongersnood, toe bring hulle maar vir Benjamin saam, toe gee hy weer vir hulle kos, en toe sit hy iets in 'n silwer beker, nee, in die sak van die graan van Benjamin. En toe hy halfpad op haar terug is, toe stuur Josef 'n klomp soldate en toe vang hulle hom, want hy wil eintlik vir Benjamin by hom hou. En toe hy daar aankom, toe kom al die seuns terug, toe sê hulle, nee, hy wil net nie vir Benjamin vat nie, ons pa gaan dit nie handle nie. En toe, the big reveal. Daar is daai deel. Wat is die deel? Die, wat sê, ek is Josef. O, okay, dis sê hy vir hy is Josef. Dis hy, ja. En toe vergewe hy sy broers, en toe kom bly hulle in Egypte, en toe sorg vir hulle. Baie dankie, ek gee een goeie 7, miskien 6, uit 15. Plus een extra bonuspunt vir braafheid, want die rest was nie lus nie. Ag, toe maar alles in die kerk breek. OK, so, die story van Josef. Nou, die story van Josef, kan een mens een klomp goeders oor sê, en ons kan een klomp goeder praat, maar ons praat vanavond oor die lig, en hoe is ek die lig, hoe lewe ek as die lig, nee? En wat ons concept is oor hoe een mens as die lig moet lewe, en wat is in een mens kop as hy dink, OK, ek hoor, ek moet, my liggie moet skyn vir Jesus, soos wat ons vir die kinders leer. Wat beteken dit? En die verhaal van Josef het 'n interessante take op wat het beteken om in die lig te lewe, dink ek. So, die een groot ding van die Josef verhaal, daar is baie themas, maar die een groot ding wat my die meeste interesseer, is wat met Josef se identiteit gebeur het. Josef se karakter gebeur het. Hoe Josef as 'n tienerseun, waarskynlik nog jonger as hierdie manne hiervoor, miskien seker graad 8, 9, seker, trend. Wat het met Josef gebeur van daar, tot wat hy daar gestaan het, en vir sy broers gesê het, hy is eindelijk Josef, in hoofstuk 45. Wat het met Josef se lewe gebeur? En daar is 4 groot momente in die verhaal, wat vir my iets sê oor Josef se karakter, nê? Julle hoor ons baie by die skool waarskynlik van Josef se karakter. Jy moet aan jou karakter werk, nie van Josef se nie, maar oor karakter, nê? Moet aan jou identiteit, jou karakter werk. Wie is jy? Nou wat doen Josef met karakter? So die heel eerste moment is die begin van die storie. Toe was hy hierdie klikback tienerseun. En ek moet vir sê as hy my boetie was, ek hom ook niks gelaai. Want hy was pa se wit broodjie en pa het net van hom gehou en as hy het maak nie saak wat hy doen nie, hy kon nooit iets verkeerd doen nie, al die ander seuns moes hard werk, maar hy hoef nie te hard te werk nie, want sy pa was lief vir hom en sy pa gee nog vir hom hierdie kledingstuk wat vreeslik duur was, gee net vir hom, die ander broers kry niks en waarskynlik was hy so beter weterige klikback seentjie wat elke keer as sy boeties iets doen, as, nee, Benjamin het dit gedoen, nee,
wieever die ander boetie was, het dat gedoen. Nee? So ek dink sy broers was super geïrriteerd met hom. En dan wat gebeur, nou droom hy, kamstig, dat sy boeties gaan nou voor hom buig. Kyk, jy nou jongste boetie het in jou huis, wat vir jou kom sê, my ouder boeties, al 11 van julle, julle gaan eenig voor my buig. Toe verloor hy broers dit. Nee? Sê hulle, letterlik, we gonna kill him. Nee? Ons gaan hom doodmaak. En dan lees ons hierdie hele eerste moment in sy tienerjare. Kom ons lees een stukkie daarvan, sommer op die skerm. Nee, die skrif lees. Die eerste eniekie. Genesis. Hassai. Josef het skaars by sy broers aangekom. Hulle trek sy klere uit, die lang klere met die mouwe wat hy aangehad het, vat hom en gooi hom in die put, was 'n droë put sonder water. Daarna het hulle gaan sit en eet, en toe hulle weer sien, kom daar 'n klomp Ismaelitiese handelaars uit Gilead aan, hulle was op pad na Egypte toe, en op hulle kamele was daar gom, balsem en hars gelaai. Toe sê Juda vir sy broers, wat nut het dit vir ons om ons broer dood te maak en dit dig te hou? Kom ons verkoop hom aan hierdie Ismaelite. Ons moenie sy lewe neem nie. Hy is ons broer, hy is ons bloedfamilie. Judas se broers het na hom geluister en toe daar van die Midianitiese handelaars bykom, het die broers vir Josef uit die put uit opgetrek en vir 20 stukke silwer aan die Ismaelite verkoop. En die het hom Egypte toe gevat. So, kan jy vir 'n oomblik dink, hy is na die klikbak tienerseun en jou broers vat jou en gooi jou in 'n put. En jy hoor daar buite, hoe hulle nou beklei of hulle jou gaan doodmaak of verkoop. Nee? Ek het 'n vriend gehad wat in die Cape Flats groot geword het, en hy het my eenmaal vertel hoe hulle daar so gewerk het, as jy nie, as jy sê jy is 'n Christen, dan het hulle jou uitgelos in die 70s, 80s. Maar as hulle uitvang, jy steel of jy dwelms gebruik of jy drink skelm of iets, dan sê hulle, maar jy het ons gelieg, jy is nie 'n Christen, jy maak nie jou dood, nee? Dan sê die gangs vir jou, jy gaan jou ma sien. Dit is letterlik die term. En die ou het my vertel, hulle een aand, twee ouens daar gestaan het, toe vat hulle, sê, ons jy gesê, jy gaan jou ma sien, hulle vang hom daar in 'n veld. En die twee ouens beklei, oor of hulle hom gaan met 'n mes doodsteek, of met 'n geweer skiet. En toe hulle nie tot ooreenkomst gekom het, toe sê hulle, ons gaan eers hierdie uitsort, ons kry hom hore. En toe verlaat hy die Cape Flats. Daai nag. Nou, dis die selfde story. Kan jy nou dink, hier sit Josef nou in die put, en die ouens die buite beklei, of hulle jou gaan doodmaak, of jou verkoop. Ek bedoel, what is worse? So, hier sien die moment in sy lewe, waar alles ewe skielik niks is nie. Alles stop. Alles wat hy gedink het, hy is, kom tot die einde, nie? Donker, diep plek in sy lewe, en dink jy nou self daarin, hier word hy nou verkoop. Hier gaan jy nou saam met mense, dis is human trafficking vandag, wat jy nou hier iewers in 'n ander land invat, Mosambiek toe of iewers vat, en jy daar gaan verkoop. En jy weet nie wat gebeur, en daar's niks oor. So iets gebeur met hom in daai oomblik. Jy kan ons nou dink, is asof hy van daar, van 'n tienerseun na 'n man toe gaan, in oomblikke wat hierdie krisis in sy lewe gebeur. En dan staan 'n tweede moment, hy kom nou in Egypte aan, en dan verkoop die Ismaelitiese ouens hom nou aan 'n ander huishouding, nie soos wat jy in daai tyd slawe gehad het, hulle het slawe gehad, hy word nou slaaf hier in huis. En dan kom hy na huis, en dis Potifar se huis, wat nou 'n belangrike ryk ou was, sê nou maar die Bill Gates van die dag, in Egypte, weet nie, hy werk nou wel, sy butler, soiets. En Tannie Potifar besluit, maar sy hou van die jong seun, hy is vir haar baie mooi, nie. En nou gebeur die ding, kan jy nou dink, jy is nou 'n slaaf en die tannie stel nou nogal belang in jou en sy wil nou hê jy moet allerhande goedjies vir haar doen en so aan. En jy kom voor hierdie versoeking, nê? Jy kom voor hierdie versoeking. Wat moet jy nou maak? Want jy is nou in 'n moeilike situasie as jy nou hierdie ding nie reg bestuur nie, dan gaan jy werk verloor of hulle gaan jou doodmaak. Nê? Want onthou nou, jy is die een wat geen reg het nie. Kom ons lees gou die tweede groot moment in sy lewe. Volgende skriflesing. Ek sal sommer hier op die iPad lees. Julle om daar, na sy bevordering het julle om daar gekry. As hy,
Na sy bevordering in sy eienaarse huis, het diese vrou na Josef gekyk en vir hom gesê, kom sla by my. Maar hy wou nie, en hy het vir sy eienaarse vrou gesê, meneer steur hom aan niks van het ek hier is nie, wat hy besit het hy onder my sorg geplaas. Daar is niemand wat in hierdie huis meer gesag het as ek nie. Meneer het niks van my teruggehou nie, behalwe vir u, want u is sy vrou. Hoe kan ek nou so verkeerde ding doen? Ek sal ons teen God sondig. Sy het dag vir dag by Josef aangehou, maar hy het bly weier om by haar te slaap. En op 'n dag toe Josef in die huis ingaan om sy werk te doen, was daar niemand van die ander slawe in sy huis nie. En toe gryp Potifar sy vrou aan sy klere en sê van kom lê by my. Maar Josef het weggevlug, terwyl sy stuk van sy klere in haar hand bly hou. Tot sover. En dan wat gebeur is, die man Potifar kom by die huis en dan wat gebeur? Die vrou jok en sy sê Josef het dit gedoen. Hier is die klere as bewys. Nou moet jy verstaan wat hier gebeur, is baie interessant. Die parallelle in sy lewe. So in die heel eerste story was hy sy pa se gunsteling. Nou is hy tannie Potifar se gunsteling, né? Toe hou die broers nie daarvan nie en sy broers pleeg verraad teen hom. Toe wat? Toe hou tannie Potifar en die slawe in die huisie van hom nie, omdat hy nie wil saam speel nie en toe pleeg hulle verraad teen hom. Beskuldig hom verkeerd, nee, ja. En in die eerste story vat hulle sy klere, in die tweede story vat sy sy klere, in die eerste story gooi hulle hom in 'n put, en in die laaste story, hierdie een, gooi hulle hom in 'n tronk. Twee keer in jou lewe. Nou ek vir jou net een ding vra, nee. So kyk, een ding se bad ding wat in jou lewe gebeur, kan jy dalk nog handle. Maar as dit twee keer in 'n ry met jou gebeur, dat mense jou eintlik van niks beskuldig waarin jy skuldig was en jy in 'n put gooi en wil doodmaak en hierdie keer 'n tronk gooi en jy wil doodmaak. Wat sou jy gedoen het? Nee, hoe sou jy gevoel het? As dieselfde verraad twee keer in jou lewe met jou gebeur. Twee keer. Presies dieselfde ding. En onthou, wat sleg is hier, is ewe skielik is Josef nie meer die seun van Jakob nie. Nee? Hy is nie meer sy pa se seun nie. Want onthou, daai familie in Israel was die familie in Israel. Nee? Abraham, Isaac, Jakob. Dis die aartsvaders. Dis die familie in Israel. En hy was die blue-eyed boy van die familie in Israel, in die volk. Almal het geweet wie sy. En nou is hy hier, hy is 'n slaaf in 'n huis. Hy is niemand nie. Hy kan nie meer sê wie sy pa is nie, hy kan nie meer sê uit watter familie hy kom nie, hy kan nie sê ons het baie geld nie, hy kan niks van dit doen nie. En dan maak hy nog die regte keuse, hy kies teen die versoeking, en ten spyte daarvan land hy in 'n tronk. Wat sou jy gedoen? Jy nie moedeloos gewees het. As die lewe twee keer met jou dieselfde ding doen, jy eindig in 'n tronk, nou sit hy, dis oomblik drie, sy in die tronk. En hier in die tronk, wat gebeur met hom? Al die ouens kyk na hom en so aan, en wat doen hy? Hy is nice met almal. En hy is homself, en hy is 'n leier, en hy wys sy karakter, en hulle stel hom aan, die tronkbewaarder stel hom aan. So, iewers tussen hier twee goed gebeur in sy lewe, en hier is hy nou weer in 'n tronk. Ten spyte daarvan, vir een of ander rede kry hy dit reg, om bo die omstandighede uit te styg, né? OK, so dis oomblik 3. En dan oomblik 4 is hierdie oomblik waar hy aan die einde van die story gekonfronteer word met hierdie broers wat verraad teen hom gepleeg het. So sit jouself nou vir 'n oomblik in daai posisie. As jou broers jou in 'n put gegooi het, en jou verkoop het en vir jou pa gaan sê, jy is dood, en jou hele lewe het as gevolg daarvan eintlik na die een, na die ander, na die een, na die ander slegte ding gelei, verlang. En uiteindelik, omdat jy is wie jy is, het jy jouself in 'n gat uitgewerk, en nou is jy die hoof, jy kan enigiets doen, jy is in charge van die hele Egipte, jy kan enigiets doen. En hier kom staan die 11 broers, wat toe jy 'n kind was, met jou lelik was, voor jou, wat sê jy doen? Ek sê daarom net, 'n klein bietjie dit geniet het, vooral omdat hulle nie besef, dis ek wat hier voor hulle staan nie, want die blikskorrels dink ek's dood, waarskynlik. En dan wat doen hy? Nadat hy hulle nou kos gegee het, omdat hy oor sy pa bekommerd is, sy pa weet nie eers hy leef nie,
En nadat hy nie vir Benjamin gesien het nie, en so aan, en kom Benjamin en eindelijk daar aan, en hier staan al die broers, honger, op hulle knie, soos in die droom. En dan staan daar, en ek moet dit gauw vir julle lees, is die laaste skriflesing daar, en reis, Genesis 45, lees wat staan daar. Josef kon homself nie langer bedwing voor die mense, wat hom bedien het nie. Hy het allemaal beveel om van hom af weg te gaan, en daar was van die wat hom gedien het, nie een by hom, toe hy hom aan sy broers bekend gemaakt het nie. En hierdie vers, hy het so hard geëil, dat die Egiptenaars en die mense in Farao se paleis dit gehoor het, net tot so. Hy het so hard geëil, dat die hele paleis gehoor het, hoe breek dit wat sy hele leven lang kon gevangen gehou het, net daar ook. En hy sê vir sy broers, ek is Josef. En dan ken jy die story, en wat sê hy vir hulle? Dit is ongelooflik, hy sê vir hulle, ek vergewe julle. Want as julle my nie destyds in die put gegooi het nie, die story wat die Here vir my beplan het, nooit gebeur het, ek vandag hier op hierdie troon sit, sodat ek vir julle en my pa kan help met kos. Hy herinterpreteer die hele story, asof dit moes met hom gebeur het, al die slegte goed, sodat die Here dit kon gebruik het, hy op hierdie troon sit. Sodat hy vir sy gesin kon 'n plek gee om te bly. Nou ek moet vir jou sê, dit vat karakter. Nee? Karakter. Jy net dink iemand wat jou probeer doodmaak het in die lewe. Jy wil eendag vir hulle gaan sê, ek vergewe jou, dit moes eindelijk gebeur het, sodat ek vir jou kan kos gee. Dis 'n aangrypende verhaal in die Bybel. En ek wil vir jou drie lesse leer vanaand oor karakter uit hierdie verhaal uit. En wat my so interessant is van die verhaal, ek het dit nie geweet nie, ek het dit nou eerst letterlijk in januari hierdie jaar by iemand anders te gehoor. Besef jy dat die Josef verhaal is in alle godsdienste opgeneem. Die moslims lees dit, die jode lees dit, christene leef dit, en als een paar kleiner gelowe soos die Baanish gelowe en so in die ooste, het allemaal die Josef verhaal in hulle Bybel. Die enigste verhaal in die hele Bybel, denk ek, wat in al die gelowe gelees word. Why? Omdat het so ontsettende belangrike boodskap het. En die eerste ding is, wat doen jy in moeilike omstandighede? Wat doen jy as het met jou sleg gaan? Nog erger, wat doen het as het 'n tweede keer met jou sleg gaan? Of 'n derde keer, soos in sy geval. En jy is weer in die put, jy is weer in die versoeking, jou pelle het jou weer verraai, jou pa het jou daar weer gedrop, wees weer terug in die tronk. Wat doen jy daar? Hoe hanteer een mens die moeilike goed in jou leven? Sy ou het 'n boek geskryf het wat sê, daar is drie goed wat jy kan doen, om moeilike situasies te hanteer. Ga jy skuif vir julle wys. Hulle sê die eerste ding wat jy kan doen, is jy kan het blok. As jy in een moeilike situasie is, kan jy sê, niks. Jy ignore dit. As jy in die tronk sit, soos Josef, beteken het, jy gaan sit daar in die hoekie, kry jouself jammer, en die lewe word alles donkerder, nee, dis blokkering. So die situasie waarin jy kom, as jy dit blok, dan sê nie dit en jy sê, okay, ek huil net nog bietjie meer. Die tweede ding wat jy kan doen, is jy kan sê passiewe aanvaarding. Passiewe aanvaarding is, ach, dit is nou maar hoe dit is. Ek laat dit nou maar oor my rol, die lewe. Laat dit maar net oor my rol. Kom lewe, geef my nog 'n slegte ding. Dis passiewe aanvaarding. As Josef dit sou doen, dan sou hy nou maar aan die tronk gaan en het gesê, ach wat, hier is ek nou. Kyk nou hoeveel keer het in my lewe verkeerd geloop. Kan maar net nog 'n keer gebeur. Kom, laat dit nog 'n keer gebeur. Seker van nog 'n tannie potie vir my pad kom. Nee? Nog 'n keer. Of sê die ou, jy kan aktiewe aanvaarding van 'n moeilike situasie inneem. Dis 'n posisie wat jy inneem, waar jy sê, dit is wat dit is, en daar is sekere goed wat ek in hierdie situasie kan doen, en daar is sekere goed wat ek nie kan doen nie, maar jy gebruik dit tot jou beskikking, om
dit wat jy moontlik kan doen, actief te doen. Wat het Josef gedoen? Dit is precies wat hy gedoen het. Hy het in die tronk gesit en wat het hy gedoen? Hy het besluit, hy sê nou, maar hy is nou hier, aanvaar dit nou, dus hy moes nie hier wees nie, is nie sy skuld nie, maar hy is nou hier, so wat doen hy? Hy help die skinker en die bakker, hy is waarschijnlijk daar om mense te help, en wat gebeur? Die tronkbewaarder sê nie, maar hierdie ou is 'n leier, kom ons, ons weet eintlik allemaal, hy moes nie hier gewees het nie, waarschijnlijk, so kom ons maak om, ons gebruik om, ons gebruik sy gawes. As hy daar in Potifar sy huis gekom het in Egypte, kon hy gesê, ek gaan nie leierskap wys nie, ek gaan nie omgee, ek gaan nie hierdie mense help nie, hulle is dan nou die mense wat my slaaf gemaak het. Wat doen hy? Hy sê nee, sal my gawes gebruik. Dis die eerste les. Wat doen jy in moeilike omstandighede? Jy wys jou karakter. Die tweede ding, die tweede les is, dat jy kan die wêreld verander. En ek weet nie altyd of jy dit besef nie. Josef se verhaal het in 'n sekere sin die wêreld verander. En hy was bloedjong toe dit gebeur het. Bloedjong. En een van die maniere wat jy in jou lewe moet anders te dink, is om te dink dat omdat ek jonk is, is ek juist die een wat die wêreld kan verander. As jy gaan oplees hoeveel jong mense het in die geskiedenis van die wêreld die grootste invloed gehad. Studentebewegings, nê? Die grootste wêreldveranderinge het gebeur deurdat jong mense soos julle besef het, maar hulle kan die wêreld verander. As jy die Bybel gaan lees, nê? Josef was jonk, Rut was jonk, Esther was jonk, 'n klomp van die rigters was jonk, Jeremia was jonk, die disippels was bloedjonk. Toe hulle die wêreld verander het saam met Jesus. Ek lees die girl wat die Nobel Vredesprys gewen het so paar jaar terug, die girl van Pakistan, het jy al gesien? Hoe jong is hy girl? 16? Ek lees op die internet Anne Frank, 14 jaar oud, toe sy die boek van alle boeke geskryf het. Nee? The Diary of a Young Girl in a whatever, in a concentrasiekamp, so iets. Nee? Daai boek is een van die bekendste boeke wat daar is. Anne Frank. Die story van Josef moet jou inspireer om te laat besef. Wat laat jou lig skyn? En dis die derde les. Ek het groot geword met die idee dat om vir Jesus my lig te laat skyn is om vir ou net 'n traktaatjie te gee. En te verduidelik dis die evangelie. Natuurlik is dit deel daarvan. Maar meestal ons vir die traktaatjie gee stap sommer na die ou se lewe uit ook. Dan is dit nou afgehandel. Die grootste impak wat mense gehad het op my lewe, is mense wat met karakter die evangelie leef. Soos Josef wat kies om te midde van die omstandighede daar, in die versoeking van alles daarin, om te doen wat sy baas vir hom sê en te kies, daarteen en te sê, ek sal dit nie doen nie, en kos om tronk toe te gaan. Omdat hy opstaan vir dit wat hy glo. Dit het 'n baie groter impak gemaak op die mense om hom, as wat 'n traktaatjie sou maak, nee? Julle verstaan wat ek sê. Karakter, keuses in jou lewe is die grootste manier om die lig te laat skyn. Is die grootste manier. En daarom is dit so belangrik om in jou eie lewe uit te figure wie is jy. Om te besluit, maar is jy die ou wat die versoeking gaan embrace? Dan is lekker. Of is jy die ou wat omdat jy 'n kind van die Here is, teen die versoeking kies? Of is jy die ou wat in die middel van die omstandighede waarin jy is, of dit nou moeilik is en of daar iets erg met jou gebeur het, gaan jy die ou wees wat dit anders hanteer, omdat jy dit anders te sien? Of gaan jy die een wees wat in die hoek sit en hou? Lig het alles te doen met karakter. En een van die grootste dinge wat Josef in sy lewe moes leer ken, is hy moes leer ken, hy is sy eie mens. Hy is nie sy pa se skaduwee. En baie keer is dit vir jou die grootste ding wat jy moet leer. Jy moet leer, ek is wie ek is. Ek moet kies om uiteindelik te wees wie ek glo ek moet wees. Ongeag van die mense in jou lewe wat vir jou leer kies het tot nou toe. Vir die mense wat keuses maak namens jou. Want soos wat jy van die klikback tiener word, ewe skielik die oukie wat
een slaaf is in een ver land. Die transition gebeurt niet met één rede. Dit gebeurt wanneer je besef, maar nou is ek op my eie. Nou maak ek my eie keuses. Nou is ek in my eie vriendenkring, tussen my eie broers en sissies, my nieuwe broers en sissies, of ek is een student, of ek is by die werk, en my baas wil ek met seker goed doen. En ek sê, nee, ek gaan dit nie doen. Het is karakter. Al kost het my om tromp toe te gaan. Kost het my om my waarde te verloor. Hoekom? Want dit sê meer oor wie jy is, as oor dit waarvan jy opstaan. En dis lig. Dis lig. So, mag jy weet, en ek, dit is my so belangrijk om het vir jou te sê, mag jy weet dat jong mense verander die wereld. Jong mense verander die wereld. Kyk jy afgelope week by Hoërskool 3, kyk na die beelde, in die koerante, nee? Wat is story stiek by jou? Die stories wat by jou stiek is, die kinders wat daar buiten kan die hek staan, en vir hulle families en vrienden liefde gee. Die jong mense se gesigte, die stories van die kinders, is die kinders wat lig bring, nee? Die stories wat lig bring. Jong mense in Suid-Afrika, het die potentiaal om goed te verander, nie die ander mense. Weet jy hoekom, want jy is sonder die baggage. Is sonder die baggage. So wat jong mense doen vandag in ons land, nee, kan een Joodse verhaal word. Dit is die stelle story. En dit begin en dit eindig by karakter. Karakter is die lig. Ons bid som. Here, ons wil vir jy vra dat jy ons die lig sal maak op maniere wat ons nie eindelijk eers weet nie. Maak ons bewus van ons gaves, van ons roeping in ons leven. Maak ons bewus, Here, van die dinge wat u in ons gesit het, so dat ons kan gebruik in situaties wat ons gedink het, dit nie eers bereikbaar sou wees nie. Baie keer voel ek, soos wat ons hier sit, baie keer, ek is in 'n tronk, of ek is in 'n put, of my vriende het my verraai, of my familie het my in die steek gelaat, of ek wil nie soos my ma of my pa wees nie. Of ek is nie goed genoeg om soos my ma of my pa te wees. En dan wil ons net sommer kom vra, Here, maak ons daarvan vry en maak ons jong mense en ouers en mense by werke wat verstaan dat om lig te laat skyn is baie meer as om net 'n traktaatjie uit te deel. Baie meer. En help ons met dit, help ons om karakter in ons lewe te vestig en te ontwikkel, so dat ons die dinge kan doen wat u wil hee ons moet doen, omdat ons roeping leef. Maak ons kinders van die lig. Maak hierdie generasie van die lig in ons land. Ons het so nodig, Here. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Kom ons staan.